Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd. Ons is besig om te kyk na Jesus se gebed, Johannes 17, waar Jesus vir die gelowiges bid, die disippels, maar ook vir al die gelowiges reg oor die wêreld. Een van die grootste gebede wat opgeskryf is. Maar kom ons gaan kyk, Johannes 17 vers 2. Hy sê, U het mos vir my volle beheer gegee oor elke mens, maar U het ook sekere mense spesiaal op my pad gebring. Vir hulle het ek die lewe gegee wat ewig duur. Jesus sê hier, hy het beheer oor die mensdom, hy het beheer oor die groter wêreld, kosmos, wat aan die gang is. En dan sê hy, maar dan is daar spesiale mense, mense wat baie nader aan hom is en aan die Vader is. En hy sê, aan hierdie mense wat nader is, het hy die ewige lewe gegee. Die vraag is, wat ek en jy moet vra is, in watter kategorie val ek en jy? Is ons net deel van die mensdom, die massa biljoen mense wat bestaan op planeet aarde? Want Jesus het beheer en hy skryf 'n storie met almal se lewe. Hy gebruik almal op planeet aarde in een of ander rigting en storie waarmee hy besig is. Of is hy deel van die spesiale groep? Hy sê spesiale mense wat baie nader aan my is en aan hulle het ek die ewige lewe gegee. So hierdie is ook mense wat hierdie vriendskap met hom het, hierdie verhouding met hom het. En dis van ons, met wie hy 'n vriendskap, met wie ons 'n verhouding het, dis met ons wat hy die ewige lewe deel, sy lewe, sy ewige lewe. Die vraag is, hoe naby is jy aan Jesus? Hoe ervaar jy sy lewe, sy ewige lewe? Hoe ervaar jy vandag dat sy lewe in jou is, jou verhouding met hom? Is dit 'n lewegewende verhouding wat jy geniet? Kom ons bid saam, laat ons al hoe nader en nader aan hom sal beweeg. Hemelse Vader, ons wil deel van die spesiale groep wees. Die groep mense met wie Jesus 'n verhouding het. Sy kinders, sy volgelinge. Al hierdie woorde wat ons het, Christene, mense wat werklik glo. Ons wil daai groep wees en ons wil sy lewe, die ewige lewe, nou al geniet in ons lewens. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.